Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het by ons oordenking. Ons gesels bietjie vandag oor Christen wees, oor disippelskap om Jesus te volg en Jesus en die Vader. En dit gaan baie meer as net byvoorbeeld om 'n kruisie te dra ergens, om te oorbel of 'n hangertjie of iets of 'n plakker op my kar, maar dit gaan oor 'n intieme verhouding wat daar plaasvind tussen my en Christus. En Jesus het vir ons die mooi voorbeeld kom wys. Hy het vir ons kom wys hoe lyk sy verhouding met die Vader. Hy het gereeld na stil plek toe gegaan om tyd met God te spandeer. En hy het vir ons kom wys hoe lyk 'n vrye lewe as seun van God. En hy het vir ons kom wys hoe lyk die Vader en sy optrede en alles wat hy gedoen het. Kom ek lees vir jou gedeelte in Johannes 12 vanaf vers 44 in die Nuwe Lewende Vertaling. Hy sê: En toe het Jesus uitgeroep: Iemand wat in my glo, glo nie net in my nie, maar ook in hom wat my gestuur het. Jesus is die ewe beeld van God. Toe Jesus sy adres kom verander en God hom stuur om hier op aarde te kom woon, het ons geleer hoe lyk God. Jesus het niks gedoen as hy nie by die Vader self gehoor het. Jesus het nie gepraat, het nie opgetree as die Vader self vir hom gesê het wat hy moet doen nie. So is dit ook nodig dat ons tyd maak om af te sonder, om te sien wie God werklik is. En ja, ons leer dit. En ons leer dit in ons tyd saam met Christus. Ons leer dit in ons tyd saam met die Woord. Sien, dis wie ons God, die enigste ware God, wat hom onderskei van mense wat uitroep van hier is 'n God. God het 'n seun, sy naam is Jesus Christus, wat vir ons die weg kom baan het, wat vir ons kom wys hoe lyk God. Het jy al Jesus ontdek? Het jy al Jesus in 'n lewende verhouding met hom kom staan? Hy nooi jou vandag uit om te kom sien hoe lyk sy Vader. En ek wil graag saam met jou bid dat die Gees wat in ons is, ons sal wys hoe Christus lyk. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons net kom wys het hoe die Vader lyk. En ons verhouding met U is 'n verhouding met 'n drie-enige God. En dankie Heilige Gees dat U in ons woon en dat U ons kom leer wie ons Vader is. Baie dankie Vader, in Jesus naam. Amen. Mag U net weer opnuut kom ontdek dat ons Vader in ons woon deur sy Gees wat in ons is. Mag U 'n wonderlike dag verder hê.